Vandag kyk ons na iets wat regtig na aan die hart lê. Dit gaan oor familie, oor die stories wat ons maak wie ons is, en hoe 'n baie slim projek ons help om daardie stories te red vir die toekoms. Het jy al ooit so daaraan gedink? Jou familie se geskiedenis is nie 'n biblioteek. Ja, propvol stories van liefde, van verlies, avontuur en oorwinning. Dis daai stories wat jou gevorm het. En dis die groot vraag, né? Ons ouers, ons grootouers, hulle is die bewaarders, die bibliotekarisse van hierdie stories. En wanneer hulle nie meer daar is om dit te vertel nie, wel dan kan daardie hele biblioteek net verdwyn. Vir altyd. Maar wat as ek vir jou sê, daar's 'n manier, 'n nuwe, innovatiewe benadering wat ons 'n padkaart gee om nie net daai stories te red nie, maar om dit te doen op 'n manier wat geslagte weer bymekaar bring. Goed, kom ons begin by die probleem, want dis 'n groot een. Ons stories vervaag. En is nie net staakies wat wegraak nie. Wanneer daai herinneringe verlore gaan, is dit letterlik 'n deel van wie ons is wat verdwyn. En dis presies wat die MyBook-projek inkom. En is soveel meer as net 'n stukkie tegnologie of 'n app. Dis 'n deurdagte proses wat families help om hul eie geskiedenis saam vas te vang. Die fundament van hierdie projek is nie tegnologie nie. Nee, dis menslikheid. Dis heeltemal familiegeoriënteerd, so almal is van dag 1 af deel van die proses. Dit skep 'n brug tussen geslagte en hierdie is baie belangrik, dis trauma ingelig. Dit skep 'n veilige ruimte waar selfs die moeilike stories gedeel kan word. Nou, die briljante deel van hierdie hele MyBook-ding is hoe buigsaam dit is. Dit verstaan dat elke familie anders is. Daarom bied dit 2 duidelike paaie, of spore soos hulle dit noem, om by presies dieselfde doel uit te kom, om 'n nalatenskap te bewaar. Hier kan jy die kernverskil dadelik sien. Aan die een kant het jy spoor A. Dis vir die ouma of oupa wat sê, ek vertel my storie. Die familie luister en ondersteun oor 'n 8-week tydperk. Dan's daar spoor B. Dis 'n volle span poging waar die hele familie sê, ons bou ons stories saam en dit vat so 'n bietjie langer, 10 weke. Goed, kom ons kyk 'n bietjie dieper na spoor A. Stel jou 'n oupa voor wat sê, ek wil beheer hê oor hoe my storie vertel word, maar ek wil my familie betrek wanneer die tyd reg is. Dis vir hom. En hierdie aanhaling, kyk, dit sê alles. Dit gaan daaroor om vir die ouer persoon die pen in die hand te gee. Hulle is die sentrale figuur. Die familie se rol om te getuig, te luister en dan later te reageer. Dis 'n baie kragtige dinamika. So, hoe werk dit in die praktyk? Die proses is baie duidelik. Dit begin met die hoekom. Wat is die doel van hierdie boek? Dan word die stories opgeneem. Slim tegnologie help dan om daai opnames te vat en dit in 'n eerste konsep te verander. En dan die sleutelstap. Nommer 4, 'n spesiale, begeleide sessie waar daai eerste storie met die familie gedeel word. Goed, dis spoor A. Kom ons spring nou oor na spoor B. Hierdie een is vir die familie wat van die begin af sê, ons is in hierdie ding saam. Kom ons vat hande en doen dit. Jy kan dadelik sien dis 'n spanpoging. Dit begin met 'n familieooreenkoms, dan beweeg dit na gesamentlike onderhoude. Daar is selfs 'n week waar almal letterlik saam aan 'n hoofstuk skryf. En dit eindig, soos dit hoort, met 'n viering van wat hulle saam geskep het. En wat ek regtig hiervan hou, is hoe dit vir almal 'n duidelike rol gee. Die ouer persoon is altyd die eienaar van die storie, hulle het die laaste sê, die volwasse kind is soos die projekbestuurder en die tiener of kleinkind, hulle word dikwels die hoofonderhoudvoerder en die een wat die tegnologiebaas raak. Almal het 'n belangrike werk. Goed, so hoe gebeur al die tawerkunse agter die skerms? Wel, die projek gebruik kunsmatige intelligensie, oftewel KI. Maar wag, moenie skrik vir daai woord nie. Dink daaraan as sagte metgeselle en slim assistente. Een van die groot hulpmiddels is iets soos Notebook LM. Dis basies 'n superslim digitale notaboek. Dit luister na jou opgeneeme stories en onderhoude en dit tik dit sommer dadelik uit en organiseer dit vir jou. Al daai swaar werk van tik en strukturering, dit doen dit vir jou. En dan is daar iets wat amper soos wetenskapsfiksie klink, maar dis regtig oulik, Character.ai. Dis 'n sagte KI-assistent wat ontwerp is om op 'n baie veilige manier vrae te vra wat herinneringe kan aanwakker. Vrae soos, vertel my 'n bietjie meer van jou heel eerste werk. Dis 'n wonderlike manier om die stories aan die gang te hou, selfs tussen die amptelike sessies. Op die ou end, en dis dalk die belangrikste deel van alles, gaan hierdie projek oor soveel meer as net die boek wat aan die einde uitkom. Dit gaan oor die proses en oor die ongelooslike impak wat dit op 'n hele familie kan hê. So, wat kry families hieruit? Wel, ja, natuurlik is daar 'n boek met die ouer persoon se stem reg in die middel, maar daar's ook 'n lewende digitale argief wat kan aanhou groei.
Die jonger geslag, hulle leer regte vaardighede, hoe om te luister, hoe om goeie vrae te vra. Maar die grootste wins, die familie se begrip van hul eie geskiedenis, dit word diep en dit word blywend. En hierdie is 'n briljante stukkie ontwerp. Die stelsel is so buigsaam. 'n Familie kan dalk met spoor A begin, waar oupa eers sy eie storie wil vertel. Maar na daai eerste familiesessie is die res van die familie dalk so geïnspireer dat hulle besluit, weet jy dat ons wil almal inspring. En dan kan hulle eenvoudig oorskakel na die meer samewerkende spoor B. Dit groei saam met die familie. So, dit bring ons by die laaste vraag, en dis 'n vraag vir jou. Dink 'n bietjie aan jou eie familie se biblioteek. Watter stories sit daar op daai rakke en versamel stof? Watter stemme moet gehoor word? Ja, watter storie in jou familie wag om vertel te word?